Is jy reg vir die 2022 Maak my 'n miljonair entrepreneur van die jaar kompetisie? Want jou skool is genomineer. Ek is Albert van Wyk, 'n entrepreneur, eiendomsbelegger en skrywer van my topverkoper How to Become a Millionaire at 22. En oor die laaste 3 jaar het ek meer as 187 skole bereik met my praatjies om die studente te inspireer, te motiveer en te bemoedig vir hulle toekoms. En hierdie jaar is jou skool ook genomineer vir die 2022 Entrepreneur van die Jaar kompetisie. Hier is hoe dit werk. Ek en die Jacaranda TV-span gaan 'n draai maak by 20 skole in en om Pretoria. En wanneer ons by jou skool kom kuier, sal ek dan 'n praatjie doen met al jou studente om my storie te vertel van hoe ek 'n miljonair geword het op die ouderdom van 22. Met die doel om hulle 'n bietjie touwys te maak rondom finansies en entrepreneurskap. Maar dan gaan ons gelyktydig die entrepreneur soek in jou skool wat dit het om die entrepreneur van die jaar te kan word. Nadat al die entrepreneurs van al die skole dan ingeskryf het, gaan ons hulle bietjie toets en ondervra om seker te maak ons vind die entrepreneurs wat het wat dit vat om die entrepreneur van die jaar te kan wees. Daarna gaan ek en my paneel van bekende suksesvolle entrepreneurs 'n pad stap saam met die laaste 10 finaliste om ons kennis aan hulle oor te dra en hulle so bietjie te mentor. Natuurlik voor ons hulle gaan toets met 'n klomp regte wêreld uitdagings om te sien of hulle sout werd is. Uiteindelik kies ons dan die 2022 Maak my 'n miljonair entrepreneur van die jaar by 'n statige gala aan. En hier's die goeie nuus. Die top 3 finaliste wen elkeen 'n R10.000 kontantprys. En die skool van die wenner wen 'n R50.000 kontantprys. En dan het ek nog nie eens begin praat van al die pryse van ons borge ter waarde van R1 miljoen nie. So, wat gaan dit wees? Sit die volgende entrepreneur van die jaar dalk in een van jou skool se klasse? Loop die volgende miljonair dalk op een van jou skool se stoepe? Maak seker dat jou skool nie uitmis nie en bespreek jou datum vir 2022 sommer vandag nog sodat ons jou skool ook kan kom besoek. Dalk is daardie student in jou skool die een wat net nodig het om raak gesien te word. Kom ons bemoedig ons studente. Kom ons bemagtig die jeug van Suid-Afrika. En kom ons maak 'n verskil.